liewe en welkom by die oordeenking. Ons is besig met 'n reeks tydens ons Sondaa-oggenddienste. Te veel hore ek dit. En ons kyk na klop mense en na Moses gister gekyk en eh uh, so gaan ons aan hoor verhale wat ons ken maar daar's soveel detail binne in dit en eh uh, hoe die Here my en jou ontmoet waar ons is maar hoe hy ons ook uitnooi na 'n beter lewe, 'n lewe wat werklik omverheerlike lewe wat ons lewe op aarde meer beter maak maar ook ander mense sin om ons. Nou vandag en hierdie week kyk ons bietjie na leuns en oneerlikheid. Nou dit is nie 'n lekker uh, onderwerp nie en ons almal weet leuns is verkeerd, oneerlikheid is verkeerd en partykeer dink jy ag my, dis al hoe ek deur hierdie ding kon kom en en dis al hoe ek myself kon red. Behoor ons kyk bietjie in detail hierna en en wat eintlik wat God van ons verwag. Nou in Eksodus 20 vers 13 tot 16 is dit so En eenvoudig en dis belangrike gebooie het sê jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg, pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Nou daai is reëls en dis is voor die hand lig, maar kom ons kyk na 'n verhaal wat afspeel in Handelinge. Dis 11 verse wat ek vir jou gaan lees. So hier is so storie tyd. Ek gaan nou sommer so storie man. Toem toem toem. So jy kan nou net jou oor toe maak en saam met my hierheen luister. Maar 'n sekere man met die naam van Ananias het saam met sy vrou Safira eiendom verkoop en ook met die medewete van sy vrou van die prys agtergehou en 'n sekere deel gebring en aan die voete van die apostels neergelê. Toe sê Petrus aan Ananias: "Waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prys van die grond agter te hou? As dit nie verkoop was nie, het dit nie joune gebly nie. En toe dit verkoop is, was dit nie in jou mag nie. Waarom is dit dat jy hierdie saak in jou hart voorgeneem het?" Hy het nie vir mense gelieg nie maar vir God. En toe Ananias hierdie woorde hoor, het hy neergeval en gesterwe. En 'n groot vrees het gekom oor almal wat dit gehoor het. Daarna het die jong manne opgestaan en hom toegedraai en uitgedraai en begrawe. En na verloop van omtrent 3 uur kom sy vrou in sonder om te weet wat voorgeval het. En Petrus het haar aangespreek: "Sê vir my of jy die grond vir soveel verkoop het?" En sy sê: "Ja, vir soveel." En Petrus sê vir haar: Waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here te versoek? Kyk, die voete van die wat jou man begrawe het is by die deur en hulle sal jou uitdra, toe val sy onmiddellik aan sy voete neer en het gesterwe. En die jong man het ingekom en haar dood gevind en haar uitgedra aan by haar man begrawe. En 'n groot vrees het oor die hele gemeente gekom en hoor almal wat dit gehoor het. En deur die hande van die apostels het daar baie tekens en wonders onder die volke plaasgevind en hulle was almal eendragtig saam in die pilaargang van Salomo. Dit is nogal 'n dramatiese storie, bietjie anders as die storie man goed wat ek en jy onthou toe ons klein was. Maar hier is 'n hier is skrikwekkend. Hier is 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 iets wat ek dink hoorie, na hierdie storie, daar's nie 'n manier wat ek ooit sal jok nie. Ek dink daai mense daar het ook gevoel hoorie, ek wil nooit weer jok as dit is wat gebeur nie. Maar goed, hou hierdie gebruik om om ook te wys hoe magtig en kragtig hy is en dat hy nie meer gespeel word nie. Maar hy het ook gewys hoe lyk like mense wat skynheilig is. Wat skynheilig is? Hulle maak of hulle heilig is en dis wat Ananias en Safira gedoen het. Hulle het hulle het gemaak asof hulle hierdie grond verkoop en hulle het gemaak asof hulle geld gaan gee en vir die apostels gee maar hulle het dit te deel vir hulle self gehou. Hulle het gejog en, en al hierdie dinge gedoen. Nou God hou van opregtheid. Gott hou van reëlnis. Al die gebeure wat ek in die Bybel sien, gesprekke, Dawid hulle wat met God gehad het, is opregte gesprekke. Gesprekke wat presies sê Here, dis wat in my hart aangaan. Dis hoe ek voel en God het dit nog elke keer daai gebede beantwoord. Sy baie keer wil ons beter lyk like as wat ons is ons wil beter voorgé. Ons wil die, jy sien dit in skole waar kinders en ouers wat nie regtig hierdie kan doen nie, maar hulle wil net voorgé en, en dit kry hulle in soveel moeilikheid of of mense by die werk, hulle gee voor dit gebeur, maar dit sien werklik wat die en dan al hierdie goed kom altyd uit en dit bring soveel soveel hartseer. God is die een wat heilig maak. Hy is die enigste een wat heilig is en hy wil hê sy lig moet ook deur ons skyn op ander. En daarom kom hierdie uitnodiging. Hy sê hoe belangrik is dit vir jou om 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 reël te wees. Hoe belangrik is dit vir jou om om te sê, weet jy wat, ek ek wil nie eers 'n klein lintjie vertel nie. Ek wil nie eers net 'n bietjie die waarheid verdraai nie. Ek wil nie eers net spaarsamig wees met die waarheid nie. Ek wil dinge sê soos dit is en hoe dit uitkom en wat die gevolge is, weet ek een ding, ten minste was ek eerlik voor die Here. Dis maklik om mense te verraai. Dis maklik om om leuns vir mense te vertel wat klink soos die waarheid, presies wat die vyand met met Aram en Eva gedoen het. Maar God sê my My wil sal nooit verander rondom dit nie. Ek soek die waarheid, ek soek reinheid, ek soek eerlikheid. God nooi my en jou uit hierdie week opnuut om eerlik te wees. Om 'n 'n heiligheid in jou eie lewe in te bring en sê Here, miskien was ek tot hier toe, maar ek het dit gedoen om my kinders te beskerm of ek het gedoen om my vrou of my man te beskerm of ek ek wil nie die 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 kollegas of die die werknemers moet angstig raak nie, Here. Miskien nooi jy vandag weer uit en sê raak eerlik raak reël met wat in jou lewe aangaan, raak reël met met wat in die omstandighede is en kom praat tot my daaroor. Hy weet bytendien als en sou ook die mense om ons en daarom nooi ons uit en sê 'n dieper waarheid, 'n dieper reinheid. Hy nooi ons uit om dit te doen en sê so leef ek en jy 'n lewe wat tot vrug bring. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie verhaal en alhoewel skokkend van Ananias en Safira Die Here het ook vir ons se seëre nie om in vrees te leef nie maar om juis heilig te leef. Te sê wanneer ek en jy 'n lewe leef waar leuns en en oneerlikheid nie deel is nie dan hoef ons nie te vrees dat ons net iewers gaan dood neerslaan nie. Nee, ons moet net ons lewe reine. Ons moet ons lewe leef sodat ons sê maar sou u vandag hier kom klop en sê wat is jou siening op hierdie punt? Wat is jou antwoord op hierdie punt? Dat daar er geen leuen in ons sal wees nie. Here, vergewe ons vir die kere waar ons oneerlik was. Vergewe ons, elke man en vrou luister, wat hier na luister, wat iewers se leuen vertel. Dit al dink hulle hoe klein. Mag ons se lewe leef wat rein is, wat heilig is en nie net heilig lyk like nie. Ek bid dit en ek prys U daarvoor dat U hierdie aan ons kom openbaar in Jesus naam. Amen. Lekker dag verder. Gaan dink bietjie hieroor. Al is dit hoe klein, belou dit vir die Here en lewe lewe wat heilig en rein is. Totsiens.